Vader, ja, saam met baie miljoene Christene oor die hele wêreld wil ons vanoggend u loof en dank vir die gawe van die Heilige Gees. Onnoembaar baie is die voordele van die Gees se koms vir ons, soos ons ook in die afgelope week gesien het. Deur al die hoofstukke van Handelinge wat ons deurgewerk het. Dis hy wat Christus verheerlik, dis hy wat van sonde en verlorenheid oortuig, dis hy wat gebrokenheid gee in geloof en bekering, dis hy wat ons verseël tot die eiendom van God, dat hy die deposito is van wat nog op ons wag in die nuwe wêreld, dat hy ons toerus met krag, dat hy die gemeente versamel en bou en gawes skenk. Hoe kan ons u genoeg dank, Here, uit pure verwondering? Dankie vir u seën ook die afgelope week en dat die Gees vir ons die woord laat oopgaan het. Wil u ook nou verder met ons praat? En die woord ook kom onderstreep met die tekens van die nagmaal. Ons vra dit tot die verheerliking van Jesus Christus, die Here. Amen. Kom maar sit.
Vrienden, ons lees nou verder dan bij vers 30. Ons het donderdagavond gekom tot bij vers 29 van Handelinge 22. Handelinge 22 en nou jy sal sien, dis die laaste vers van die hoofstuk, maar hy pas eindelijk, kan jy amper sê, by hoofstuk 23. So kom ons lees 22, 30 en dan deur tot by die einde van 23. So dis Handelinge 22, 30 tot by 23 se einde. Ons het verlede maandag het ons aand begin by hoofstuk 19 en ons het vers vir vers deurgewerk en dan tot waar ons nou is en dan ons behandel Handelinge so oor die jare met Pinksters. So ons het so 4-5 jaar gelede begin by Handelinge 1 en ons werk om so deur. So as die Here wil volgende jaar sal ons dan weer met 24 begin en dit sal dan die laaste sessie wees volgende jaar se Pinkster. Met Handelinge. So nou lees ons dan daarby 30. Ek sal nou vir die context weer gee. Omdat die commandant precies te weten wou kom wat die Jode teen Paulus het, het hy die volgende dag bevel gegee dat die priesterhoofde en die hele Joodse raad by mekaar moet kom. En hy het Paulus laat haal en voor hulle gebring. Paulus het die lede van die Joodse raad vierkantig in die oog gekyk en gesê, broers, ek het heeltemal skoon gewete oor hoe ek tot vandag toe my lewe in diens van God gelei het. Toe beveel die hoëpriester Ananias die mense wat by Paulus staan om hom op sy mond te slaan. Daarop sê Paulus vir hom, God sal jou slaan, jou skynheilige. Jy sit hier om my volgens ons wet te verhoor, maar in strijd met die wet beveel jy dat ek geslaan moet word. Die mense wat by Paulus staan, sê toe vir hom, skel jy die hoëpriester van God uit? Daarop antwoord hy, ek het nie geweet dat hy die hoëpriester is nie, broers. Dit is soos daar geskrywe staan, en dan maak hy 'n aanhaling uit Exodus 22. Jy mag nie 'n leier van jou volk beledig nie. Paulus het geweet dat die raad deels uit Sadduseërs en deels uit Fariseërs bestaan. Hy roep toe in die raad uit, broers, ek is 'n Fariseër en ek kom uit 'n familie van Fariseërs. Dis oor die verwagting dat die dooies weer sal opstaan dat ek verhoor word. Toe hy dit sê, het daar risie tussen die Fariseërs en die Sadduseërs ontstaan en die vergadering het verdeeld geraak. Die Sadduseërs ontken dat daar 'n opstanding uit die dood is en dat daar engele en geeste bestaan. Maar die Fariseërs aanvaar wel albei hierdie dinge. 'N ewige woordewisseling het toe ontstaan. 'N paar skrifgeleerdes van die party van die Fariseërs het opgespring, heftig beswaar gemaak en gesê, ons het niks teen hierdie man nie, miskien het daar 'n gees of 'n engel met hom gepraat. Die risie het so ewig geword dat die kommandant bang was dat hulle Paulus uit mekaar sou skeer. Daarom het die kommandant sy soldate beveel om hom tussen hulle uit te haal en terug te bring na die kaserne. Daardie nag het die Here by Paulus gestaan en vir hom gesê, hou moed, hier in Jerusalem het jy vir my getuig, so moet jy dit in Rome ook nog doen. Die volgende dag het die Jode 'n komplot teen Paulus gesmee. Hulle het gesweer dat hulle nie sou eet of drink voor hulle hom doodgemaak het nie. Daar was meer as 40 mense wat so saam gesweer het. Hulle het na die priesterhoofde en die familiehoofde gegaan en gesê, ons het 'n dure eed afgelê, dat ons niks oor ons lippe sal neem voor ons Paulus doodgemaak het nie. Julle moet nou namens die Joodse raad die versoek aan die kommandant rig, dat Paulus weer voor julle gebring moet word. Julle kan voorgee dat julle sy saak noukeuriger wil ondersoek. Ons is reg om hom op pad hierheen dood te maak. Maar die seuns van Paulus se suster het gehoor van die plan om hom voor te lê. En die kaserne toe gekom en vir Paulus het gaan vertel. Toe laat Paulus een van die kapteins roep en sê, vat hierdie jong man asseblief na die kommandant, hy het 'n boodskap vir hom. Hy vat toe hom na die kommandant en sê, Paulus die gevangene het my laat roep en my gevra om hierdie jong man na u te bring, het u iets vir hom te sê, vir u te sê,
Hy het iets om vir u te sê. Die kommandant vat hom toe aan die hand. Gaan met hom een kant en vra, wat is dit wat jy my wil vertel? En hy antwoord, die Jode het saam gesweer om u te vra om Paulus morgen weer voor die raad te bring, sogenaamd om sy saak noukeuriger te ondersoek. U moet hulle toch nie glo nie, want meer as 40 van hulle wil hom voorlê. Hulle het gesweer dat hulle nie sal iets eet of drink voor hom doodgemaak het nie. Hulle sit klaar, hulle wacht nou net dat u hulle versoek toestaan. Die kommandant sê, moet het vir niemand sê dat jy dit vir my vertel het nie, en hy het om dat gaan. Die kommandant het toe twee kapteins geroep en beveel, maak 200 soldaten, 70 perderuiters, 200 spiesvechters gereed om teen 9:00 vanavond na Caesarea toe te vertrek. Sorg dat daar rydiere is, zodat Paulus veilig na Felix, die gouverneur, oorgebring kan word. Toe skryf hy 'n brief met die volgende inhoud: van Claudius Lysias aan die hooggeagte gouverneur Felix, groete. Die Jode het hierdie man gevang, en hulle het op die punt gestaan om hom dood te maak, toe ek met my soldate ingegryp en hom gered het, omdat ek te wete gekom het dat hy 'n Romeinse burger is. Omdat ek wou uitvind wat hulle beskuldiging teen hom is, het ek hom voor die raad gebring. Dit blyk dat hulle hom aankla oor twispunte in verband met hulle wet, maar dat hy niks gedoen het wat hy dood of tronk verdien nie. Toe aan my meegedeel is dat daar 'n komplot teen die man gesmee is, het ek hom dadelik na u toe gestuur. Vir sy aanklaers het ek gesê om hulle klagte voor u te lê. Die soldate het hulle opdrag uitgevoer en Paulus dwars deur die nag begelei tot in Antipatris. Die volgende dag het hulle die ruitery met Paulus verder laat gaan en self teruggekeer kaserne toe. Die ruitery het in Caesarea aangekom, die brief aan die gouverneur Felix afgelever en Paulus aan hom oorhandig. Hy het die brief gelees en vir Paulus gevra wat 'n provinsie hy afkomstig is. Toe hy hoor dat hy van Cilisië kom, het hy gesê, ek sal jou verhoor sodra ek jou aanklaers hier kom. Daarna het hy beveel dat Paulus in die paleis van Herodes bewaak moet word. En dan sal jy sien, die volgende hoofstuk handel dan oor Paulus wat voor Felix verskyn het. So ons lees net tot sover dan uit Handelinge 23. Donderdag aand het ons gesien hoe die Romeinse kommandant tot Paulus se hulp kom toe die Joodse skare hom wou doodmaak. Die kommandant wou egter uitvind waarom die skare so aggressief teenoor Paulus is. Dalk is hy 'n booswig. Die normale prosedure sou wees om hom te laat gesel, om inligting uit hom te kry. Maar Paulus was 'n Romeinse burger en dit was onwettig om 'n Romeinse burger te laat gesel sonder dat daar 'n wettige verhoor en 'n skuldigbevinding was. So tot sover het ons gekom by donderdag aand se gedeelte. Maar toch wil die kommandant baie graag weet wat die Jode teen Paulus het. Hy kan hom nou nie laat gesel nie. Dis onwettig. So nou beveel hy dat die Joodse raad, die hele Joodse raad en priesterhoofde by mekaar moet kom sodat hy hulle Paulus voor hulle kan stel en hy kan hoor wat hulle te sê. Dalk vind hulle uit wat aangaan. So gesê en so gemaak, toe Paulus voor die raad verskyn, kyk hy hulle in die oë en verklaar dat sy gewete skoon is. Maar die hoë priester Ananias vererg hom en laat Paulus op sy mond klap.
Paulus neem aanstoot en noem die hoëpriester een skynheilige, wat hij ook was. Maar hy het nie geweet dis die hoëpriester nie. Waarschijnlijk omdat hij vir baie lang uit Jerusalem weg was en omdat die hoëpriester nie sy priesterklere aangehad het nie. Omdat het sommer net 'n informele samenkomst was. Toe Paulus hoor dis die hoëpriester, vra hy dadelik om verskoning, maar hy besef dat hy nie ondersteuning van die hoëpriester sal kry nie en hy maak toe vinnig 'n ander plan. Hy besef dat die vergadering verdeel is tussen Sadduseërs en Fariseërs. Die Sadduseërs wat nie glo aan 'n liggaamlike opstanding nie en die Fariseërs wat het wel glo. En toe verklaar hy dat hy self 'n Fariseër is wat aan die opstanding van die dooies glo, soveel so dat daar toe 'n ruzie onder hierdie twee faksies ontstaan en die Fariseërs sy kant kies. Die ruzie raak so erg dat die kommandant weer moet ingryp en vir Paulus na die kaserne neem. En daardie nag, toe hy daar in die kaserne is, verskyn die Here Jesus self aan hom en bemoedig hom. Maar die Jode was nie klaar met Paulus nie. Die volgende dag smee hulle 'n komplot om hom te vermoor, maar Paulus se suster se seun hoor daarvan en vertel dit vir die kommandant. Hy besluit toe om vir Paulus in die geheim onder bewaking van 470 man weg te stuur na Caesarea, na die gouverneur Felix. Nou wanneer een mens dit lees, dan besef jy maar net weer onder wat druk Paulus verkeer het. En het is baie interessant en baie leersaam om vir Paulus dop te hou en te sien hoe hy onder druk functioneer het. Een Christen gelovige wat onder geweldige druk verkeer, dis die focus van vanoggendse woordbediening. En dis juist so ook in die kol wat betref die bediening en die kracht van die Heilige Gees in 'n Christense lewe, die vrug wat die uitstorting van die Heilige Gees in 'n Christense lewe kom skep. Wanneer jy onder druk verkeer, dan sien jy die manifestasie van die krag en die bediening van die Heilige Gees, wat ook die fokus is van hierdie spesifieke Sondag vanoggend, vandag, Pinksterfees. Die heel eerste is 'n Christen onder kwaai druk behou 'n skoon gewete. Dis wat die Heilige Gees skep in jou. Dat jy 'n skoon gewete behou. Is nie aangrypend dat Paulus, na alles wat alreeds met hom gebeur het, dat hy nog steeds sy vyande in die oë kyk en verklaar hier in hierdie gedeelte en sê, ek het heeltemal 'n skoon gewete oor hoe ek tot vandag toe my lewe in diens van die Here gelei het. Hy behou 'n skoon gewete. Dit is wat die hoëpriester so kwaad gemaak het, dat Paulus nou as 'n Christen, wat nou daai Jesus, wat hulle laat kruisig het nou die dag, volg. Dat hy as 'n volgeling van daai man voorgee dat hy altyd 'n goeie Jood nog steeds is en dat hy nog steeds God dien met 'n skoon gewete. Hoe kan hy 'n skoon gewete hê as 'n Christen? Dis wat die hoëpriester so kwaad maak. Wat hy sê, klap hom in sy gesig. En toch was Paulus baie ernstig, want sy gewete was skoon. Hy het konsekwent voor alle mense gelewe met sy Godgegewe oortuigings. Hy het nie gedoen wat mense verwag wat hy moet doen wat in stryd is met die woord van God nie. Dis waarom hy ook so gauw sy fout kon herken onmiddellik, toe hy besef hy het verkeerd opgetree teenoor die hoëpriester.
Dus juist omdat sy gewete skoon is, wat hy sy sonde onmiddellik kon besef, kon breek, sensitief is vir die oortuiging van die Heilige Gees. Sy gewete is nie toegeskroei nie. Dat hy onmiddellik kan sê, ek het verkeerd gedoen, die woord sê, jy moet nie jou leier beledig nie. Want Hebreërs 10 vers 22 sê, die bloed van Jesus Christus reinig ons van een slechte gewete. Dit is waar Paulus was. Die tweede is, een Christen wat onder druk verkeer, kan foute maak. Hoe een mens ook al redeneer om vir Paulus in een beter licht te plaas, die feit bly, hy het hom bloediglik vererg vir hierdie man wat beveel dat hy geklap moet word terwyl hy die waarheid praat. Hulle wil hom verhoor volgens Godse wet, maar dan tree hulle in stryd met die wet op deur hom te slaan. Die Here sal jou slaan, jou skynheilige. Letterlik in die Grieks staan daar jou witgewaste muur. Paulus het hom vererg. Hoewel wat hy sê waar is, van die hoë priester is 'n skynheilige. Hy is 'n witgepleisterde muur. En God sal hom oordeel. Dis nie onwaar wat hy sê nie. Maar is verkeerd dat hy hom vererg het en 'n leier beledig het. Hoewel hy nie geweet het dat hy die leier is nie. Jy sien, wanneer 'n kind van die Here onder kwaai druk kom, kan dit gebeur dat hy of sy dinge sê en doen wat kon gebly het. En opvallend dat die Heilige Gees vir Lukas, wat Handelinge geskryf het, dat die Heilige Gees vir Lukas lei om dit presies so neer te skrywe en niks te verswyg, sodat Paulus beter kan voorkom as wat hy is nie. Dit is hoe die hele Bybel is, tevens. Blank, eerlik en absoluut realisties. 'N Christen wat onder druk is, kan foute maak. Maar, as gevolg van die eerste punt, van die skoon gewete, en as gevolg van die Heilige Gees se inwoning, kom daar onmiddellik weer sonde oortuiging en erkentenis en gebrokenheid en belydenis. En jy sien, so kom die Heilige Gees vervulde integriteit na vore ten spyte van foute wat gemaak word. Jy sien, die kind van God lewe derdens selfs onder kwaai druk met integriteit. Paulus het doodgewoon nie geweet dat Ananias die hoëpriester is nie. Hy het nie sy spesiale klere aangehad nie. En die Here se woord sê in Eksodus 22:28, jy mag nie jou leier beledig nie. En daardie woord was in Paulus se hart gegraveer. Hy weet wat die Heilige Gees deur die woord sê, en daarom erken hy onmiddellik sy fout toe hy hoor dis die hoëpriester. Met ander woorde, selfs onder kwaai druk behou hy sy integriteit. Hy is gewillig om gekorrigeer te word en hy is nie bo teregwysing. Een mens ken een ware geredde mens, broers en susters, aan hierdie karaktertrek, is dit nie? Hoe jy optree onder druk, steeds is daar een gebrokenheid en een bereidheid om te buig en om gebuig te word. So, jy kan sien hoe hou hierdie drie punte met mekaar verband. Die eerste plek, onder druk, het Paulus een skoon gewete behou. Nommer 2, onder druk het hy een fout begaan. Nommer 3, onder druk met 'n skoon gewete en na die fout begaan is, behou hy sy integriteit. En dan 4, onder kwaai druk
hou een Christen aan kernwaarhede vast. Dis waar dat Paulus een slim tactiek daar vinnig daar bedink het om nou oor die opstanding van die dooies te praat tussen mense wat hy weet wat daar oor verdeeld is, maar dit was ook meer as een tactiek. Dit was ook so dat die leer van die opstanding van die dooies regtig die kern van Paulus' theologie was, regtig die kern van Paulus' verwachting was, die kern van die blije boodskap van die evangelie is. En daaraan hou hy vas, terwyl hy weet, hy is een klomp ouwens hier, die Sadduseërs, wat sy kop gaan afbyt. Te midden van die druk waaronder hy verkeer het, was Paulus met ander woorde bereid om die kern van die geloofswaarhede waarop hy self vertrou het, openlik te bely, terwyl hy weet daar 'n klomp vyandig is. Sadduseërs, wat die opstanding verwerp het, gesê het, ach, dis nonsens, of dis net iets geestelik. Vriende, is nie moontlik om enigszins 'n Christen te wees, indien jy nie vertrou op die letterlike lichamelike opstanding van Jesus van Nazareth nie. 1 Korintiërs 15, 14 sê dit, en 17, 18 bevestig dit, en ander gedeeltes. So, al was hy onder 'n geweldige stuk druk daar, het hy nie die kernwaarhede prys gegee, of versag, of gekompromitteer nie. Dit kom van die Heilige Gees, want as jy onder druk is, en die lang messe is vir jou uit, dan is het makkelijk om uit vinnige kompromie te maak. Maar die Heilige Gees veroorsaak en skep in Paulus een getrouheid en een standvastigheid. En dan wonderlik in die vijfde plek, een Christen wat onder druk is, ondervind die Here se nabyheid. Is dit nie mooi nie? Hoor hoe asem rowend mooi is daai vers 11. Daar staan, daardie nag, dis toe hy terug is kaserne toe, daardie nag het die Here Jesus by Paulus gestaan en vir hom gesê, hou moed, hier in Jerusalem het jy vir my getuig, jy moet het ook in Rome nog aan doen. Is dit nie precies wat gebeur wanneer die Here God se kind onder geweldige druk is nie. Die Here self is so mens intens nabij. En waarvan verseker die Here vir Paulus? Wat staan bo aan die prioriteitslys? Met ander woorde, waarom lewe Paulus enigszins nog? Die Heiland sê, jy het hier van my getuig. Dis die bokant in die prioriteit. Jy het hier, hier in Jerusalem, jy het hier van my getuig, jy sal het ook in Rome gaan doen. Van my getuig, dis die spulpunt waarom alles gaan. Selfs wanneer daar kwaai druk is, is daar nog steeds belangrike werk om te doen. Dit mag nie stop nie. Die Here verseker vir Paulus, dat hy nog na Rome toe moet gaan, vir getuieniswerk, vir evangeliearbeid. Met ander woorde, jy bly lewe solank as wat daar nog vir jou 'n taak is. Paulus weet dat hy nie sal sterwe nie, want hy moet nog eers Rome toe. God het so gesê. In 'n sekere sin weet hy met ander woorde in aanhalingstekens dat hy onsterflik is solank as wat sy taak nog nie afgehandel is nie. Dis die rede waarom hy later by die skipbreuk waarvan Handelinge later praat, in Handelinge 27 vers 22, dis waarom hy by die skipbreuk geweet het, dat die skip nie sal sink nie, want hy het geweet, hy moet nog eers Rome toe. Is dit nie 'n wonderlike waarheid nie? 'N Christen gelowige is onsterflik, totdat die Here jou huis toe roep. Jy is nie bang nie, want jy weet, jy is onsterflik, totdat die Here se werk voltooi is, wat hy vir jou gegee het om te doen. Laastens,
zesde en laatste. Een christen onder kwaai druk belewe Godse voorzienigheid. Dat is aan mij prachtig hier, hoor. Jy belewe Godse voorzienigheid. Dat is misschien voor mij die wonderlijkste van alles hier. Een verloste mens wat onder druk verkeer kan weet dat die Heere soeverein op een of andere manier zal voorzien. En daarom bestaan die woord toeval niet in een christense woordeskat nie. Kijk net een beetje gauw hier zo. Kijk goed hier. Kijk goed hier. Kon dit toeval wees? 40 Jode zweren eet dat hulle niks gaan eet of drink voor hulle nie vir Paulus doodgemaak het nie. Toevallig hoor Paulus' sister se seun daarvan en die complot val plat. Toevallig? Rarig? Achter die skerms kan jy sien werk die onzichtbare hand van die Heere. In sy voorzienigheid noem ons dit, om omstandighede rond te skuif, zodat sy plan tot uitvoering kan komen. Geen wonder dat diezelfde apostel Paulus later vir die Romeine kon skrywe in Romeine 8 vers 28 en sê, alles werkt ten goede mee vir die wat die Heere lief het. En in Efesiërs 1 vers 11 sê hy, God laat alles plaas van volgens sy raadsplan. Dit is precies een lijn met wat ons in die Oud Testament lees, bijvoorbeeld in Genesis 50 vers 20, waar Jozef terugkyk en vir sy broer sê, nadat hulle hom deur al die pijn en lijden gesit het, en alles wat gebeur het wat ons weet, en hoe dat hy dan vir sy broer sê, julle wou my doodmaak en het my verkoop na Egypte toe, maar God het daardoor voorsiening bewerk dat die hele wereld nou kos het in die droogte. Dis wat ons noem die voorsienigheid van God. Hoe wonderlik is die vrug wat die Heilige Gees produceer in die levens van die kinders van die Heere wat onder druk is. Daar word nie hier gepraat van Paulus wat so diep toegewyd is nie. Dis die Heere wat die eer kry. En nou is Pinksterfees, die jaarlikse herdenking van die uitstorting van die Heilige Gees. 50 dae, dis wat die woord Pinkster beteken, Pentakosta beteken 50. Beteken 50, is 'n getal. Hoekom 50? Want is precies 50 dae na die opstanding van Jesus. So het is volgend waar ons hier samen is, en Pinkster, die uitstorting van die Heilige Gees, was ook op een Sondag. En dis ook om vandag, wat ons hier is, precies 50 kalenderdae is na Paasfees, na Paas Sondag. Maar dis nie maar net een item op ons kerkkalender wat ons nou net moet hanteer en klaar kry en verby kry nie. Ja, dit is die tyd waar ons fokus op die wonder van die Heilige Geese bediening. Dis waar, maar vanaf môre, ach, nou ja, dan is het nou weer vergete. Dan is Pinksterfees ons nou verby. Nee, Pinksterfees is iets wat nooit ophou nie. Want vir 'n Christusgelowige is het altyd Pinkster, in die sin van dat die inwoning en die werking en die bediening van die Heilige Gees vir 'n Christenmens so 'n werklikheid is. Dit is helemaal anders as maar net iets wat jy jou verbeel. Soos die skrif leer dat die Heilige Gees is en werk, so is dit ook in die praktyk.
Dis nie maar net menslike verbeelding nie. Is enige iets van wat ons vanmôre hier in hierdie gedeelte gesien het, hierdie 6 punte, is daar enige iets hiervan wat maar net sielkunde is? Of is het bonatuurlik? Die vrug van die Heilige Gees. Kom ons bid. Vader, ons dank U dat ons nie net hierdie dinge in die Bybel lees en is ver deur 2000 jaar gelede nie. Dit is nou 'n werklikheid. Nou 'n realiteit vir almal wat vir U regtig waarlik ken. Die Heilige Gees se bediening. En dis die Heilige Gees wat vir ons laat vashou aan dit wat Christus Jesus vir ons gedoen het. Met sy liggaam wat gekruisig is, sy bloed wat vergiet is. Want ons moet baie eerlik vandag wees, as het van onsself sou afgehang het, dan het ons nie daaraan vasgehou nie. Maar dis die bonatuurlike werk van die Heilige Gees, wat ons laat vashou. Wat die hoop in ons skep. En onder andere werk die Heilige Gees dit nie net deur die woord nie, maar ook deur die tekens van die sakramente. En daarom as ons nou die brood eet en die wijn drink binne 'n paar minute, o, mag die Heilige Gees ons geloofs hart en hoop laat vastklem aan Christus. Aan Christus. Aan sy verdienste vir ons. In sy dood en sy opstanding. Mag dit so wees. Om Jesus se ontwil. Amen.